'N Baie baie hartlike goeie naand hier vanaf 'n lekker somersaand hier in Newcastle KZN, en verskoon nou maar die as jy nou op die naggeluide optel op hierdie klein mikrofoontjie. Ons het beloof dat ons moes dit al gister gedoen het. Net so 'n spesiale opname doen oor ons program rakende die Paaskonferensie wat ons nou hierdie jaar nie het in Newcastle nie. Dit gaan nou die eerste keer in baie jare wees. Baie baie jare van nie net Newcastle nie, van konferensies waar ons regtig waar eintlik nou maar 'n breek vat, as ons dit so kan noem, vir 2026. So ons het nie hierdie jaar ons alombekende Snips tentkonferensie in Newcastle nie. My vrou is nou agter die kameraitjie. Nou ek weet nie van watter land dit is nie, maar daar's selfs 'n vrou wat gevra het dat ons vir haar die datums moet deurgee wanneer ons volgende jaar konferensie hou, want sy wil haar beplanning maak, as ek dit reg so, my vrou. Sy wil van oorsee afkom om ons konferensie by te woon. Nou ek dink voordat ek verder gaan, laat ek net vir julle noem. 26 tot 28 Maart 2027 het ons weer ons Paaskonferensie in Newcastle by Snips. My vrou het reeds die plek bespreek. En so ons het weer ek wil nie sê ons gaan beter nie, want ek bedoel die Gees van die Here werk soos wat hy werk en dis awesome, maar ons gaan groter. Ek oordryf nie as ek vir u sê dat daar soveel mense is wat navraag gedoen het en gevra het, maar is daar nou regtig nie konferensie nie en dit en. Okay, maar ons is nou verby dit. Vir my en my vrou is dit vir ons volksvreemd, want ons ry vandag terug van Clarens af en ons praat so in die kar dat gewoonlik hierdie tyd, so die donderdag aand en môre, jy weet, by Dinsdag het die tent gekom, vandag het hulle die stoele gepak, né? En dan donderdag aand is die sound check en het baie van die ouens ingeboek. Daai opgewondenheid, ons mis dit regtig baie. Maar ek beloof vir julle, 2027, groter tent. Ons gaan ander predikers inkry volgende jaar. Dit gaan 'n hele nuwe paadjie wees en ek wil dit nou sommer vir julle sê. So julle kan al julle name begin opsit, hoor. Dat ons dit weet, maar in elk geval. Maar die feit dat ons nie konferensie hou nie, sê nie dat ek en my vrou is hierdie naweek by die viswater nie of ons is nou ergens hier by die huis by die swembad nie. Nee, ons het nou Vrydagoggend hier by ons, het ons natuurlik ons goeie Vrydagoggenddiens, waarna ek baie baie uitsien. Dit sal die eerste in 'n baie lang tyd wees dat ons 'n goeie Vrydagdiens in ons eie plek het. Praat nou nie van die konferensies nie. So ons het Vrydagoggend 9 het ons 'n geseënde diens. Julle wat in hierdie omgewing is, julle is baie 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 welkom. Nou Pinkster Herlewingsentrum in Springs. Die hoek van End en McPaul. Ek hoop ek spreek dit reg, straat, Petersfield. Pastoor David en Rachel Ras, 082 674 3957. Maar jy kan regtig waar net daarin sit. Pinkster Herlewingsentrum, Endstraat. Jy sal hom kry daar, so op die hoek daarso, né? Pastoor David Ras, 082 674 3957. Nou hulle het 'n konferensie die hele naweek. Nou, daar is geseënde predikers daar. Ek het die voorreg om Saterdag aand daar te bedien. Saterdagmiddag 5 uur bedien ek. Ek weet hulle skop al Sondagoggend af en Sondag aand en dan Saterdagoggend 'n diens, dan Saterdag aand 'n diens en dit reg deur. Sondagoggend en dink Sondag aand ook. So wat ek net wil sê is dat ons is Saterdag, nou komende Saterdagmiddag 5 uur is ons daar, het ek die voorreg om daar te bedien by daardie konferensie in Petersfield by Pinkster Herlewingsentrum daar by Pastoor David Ras hulle. Dan hierdie is nou vir my nou 'n eerste en ek is so, ek weet nou nie of ek op 'n senuwees is of wat. Ek is baie excited natuurlik. Maar Sondagoggend, opstandingsmôre, Lighuis Gemeente, Pastoor Becky Mans saam met Pastoor Dudley Mans. Het hulle nou, julle wat in die Oosterrand is weet nou, julle van baie van julle was seker nog daar by die laerskool Môrewag se sportgronde by 45. Iwang en Brenthurst Straat, Brakpan. Sondagoggend 10uur tot 1uur. Hulle het 'n program daar. Daar's sangers daar. Daar's wat gaan sing, wat gaan optree en al hierdie goeters. En ek het dan die voorreg om die gasspreker daar te wees Sondagoggend wat Lighuis Gemeente aanbied by Môrewag Sportgronde Laerskool. Laerskool Môrewag by hulle sportgronde in Brakpan. Nou die kontaknommers daar is 071 600 7505 of 082 6788 77. Nou ek wil julle nooi, man. Hulle gaan daar op die sportgronde se paviljoen sit en ek weet julle wat al daar was, hulle is gerig daar vir iets groots met hulle verlorie en klank en alles. Dit gaan net awesome wees. En dan natuurlik is dit die hoogtepunt van die Paas naweekdienste, is die Sondagoggend. Die graf is leeg, sien die doeke lê. En ek is baie opgewonde om vir julle te kan sê dat ons daar bedien. Ek moet ook net noem dat The Light Ministries in Middelburg en het ook spesiale dienste die naweek. We voel nou vir ons volksvreemd, weer eens volksvreemd, dat ons nie saam is nie met Pastor Freddy hulle. Maar okay, hulle het 'n paar dienste wat hulle aan het. Hulle begin ook Vrydagmôre en Vrydag aand en dan het hulle hulle program aan. Julle kan Pastor Freddy bel by 082 878 1491. 082 878 1491. Nou laat ek net gou iets sê. Hierdie is nou 'n livestream wat ons wil baie graag hê dit moet op Facebook wees en ons gaan dit nou op ons YouTube skakel gaan ons link gaan ons ook vir julle uitstuur. Mense, hierdie is die enkel grootste datum op die kalender van die kinders van die Here. Daar's soveel goed wat nou in die wêreld gebeur en ek hou daarvan wat Tiff Shuttleworth gesê het toe hy hierdie voorstelling, hy uiteindelik maar so, hy het nie gesê presies soveel nie, hy het gesê veronderstel. Hy sê die statistieke bewys dat Amerika het rondom 100 miljoen Christene. Toe sê hy veronderstel, hy sê nie 100 miljoen van Amerika gaan hemel toe en hy sê veronderstel al die Christene gaan hemel toe. Hy sê dit is die kinders van die Here wie werk, wie belasting betaal, wie lojaal is teenoor hulle werk en al die goed. Dus jou Christendom, jou verhouding met die Here veroorsaak dat jy lojaal is by jou werksplek. Hy sê as jy vir een oomblik gedink en hy sê that is going to be the major collapse in America. Wanneer 'n 100 miljoen mense, veronderstel daai 100 miljoen mense gaan weg met die wegraping. Skielik is alle stabiliteit, getrouheid, lojaliteit weg en dis wanneer lande in mekaar en in duie gaan stort. Hoekom sê ek dit? Ons beplan nou 'n konferensie vir 6 tot 28 Maart in 2027. Maar julle ouens, die koms van die Here is so ongelooflik naby. Dit is mind-blowing om te dink hoe naby die koms van die Here is. Ons is amper verby daai stadium van hef julle hoofde op, Maranatha, Jesus kom. Ons is in daai laaste sandkorreltjie wat al deurval en daai vapor of dust. Onthou julle daai preek wat ek gepreek het? So, ek wil julle nooi. Pinksterherlewingsentrum in Springs in Petersfield het die heel naweekdienste, ons is Saterdag aand daar. Lighuis Gemeente, ek vermoed hulle het Sondagoggend 'n diens by Lighuis Gemeente en dan het hulle die volgende diens is dan nou hierdie hele, ek wil sê amper 3, 4 ure wat hulle het daar. Daar's eetstalletjies en alles wat daar gaan wees met al hierdie sangers en goeters. Ek is super opgewonde oor dit en dit is nou by die Laerskool Môrewag se sportgronde daar in Brakpan. Ek het vir julle die nommers gegee. Dan as jy in die Middelburg omgewing is en ek weet Pastor Danny hulle daar in Trichardt, hulle hou ook dienste. So en ek wil Pastor Danny, hulle The Light Ministries Trichardt, The Light Ministries Middelburg is op Facebook. Jy kan net gaan net gou daar op en kyk wie waar nou. As jy in 'n omgewing is, ondersteun hierdie ouens. Baie kerke se deure is toe. Hier is die enkele grootste datum op die kalender van die kinders van die Here, is die Paasnaweek. Jesus het gesterwe vir ons en hy het opgestaan vir ons. En omdat hy leef, Sien ons kans vanmôre. So ons hoop om julle te sien. En dan 'n laaste ding, amper het ek dit vergeet. Oei, ek sou oor opgeneem het as ek dit vergeet het. Ons het nog nie 'n vaste datum nie. Ons vermoed dit gaan September wees. Volgende jaar, 2027. As jy nog nie in Clarens was nie, was jy nog nie in Suid-Afrika nie, hoor. So entjie buitekant Clarens is daar 'n verskriklike, ongelooflike mooi venue. En ons gaan daar 'n kamp aanbied. Ons wil hom graag, maar hy kan meer vat. Definitief seker nog maar minder. Ons wil werk op die getal van 100, my vrou. 100 beteken the elect. Nou, ek sê dit nou. 2027, heel moontlik is dit September, het ons daar 'n ou Heilige Gees gevulde kamp. Die Engelse sal sê the view is spectacular. Daar's tussen Clarens en Fouriesburg. Jy verstaan nie wat is mooi nie, daai Golden Gate. Ons gaan vir julle die datum so goed deurgee, so gou as wat ons kan. Ons gaan net oopmaak vir 100 mense. Nou julle het nou die datums. Onthou, Springs, Lighuisgemeente Brakpan, The Light Ministries Middelburg, The Light Ministries Trichardt, 'n dienste. Springs het konferensie, Lighuis het konferensie. Ons het volgende jaar weer tent konferensie en ons het hierdie ongelooflike Clarens, is dit Oos-Vrystaat, né? Ja, Clarens Golden Gate, daai stunning, ons kom nou van daar af. Jy wil daar wees, hoor. Baie dankie dat julle gekyk het en onthou, mag julle 'n wonderlike, wonderlike geseënde naweek hê in die huis van die Here. Koop die tyd uit. As daar 'n konferensie naby jou is, ek weet pastoor Pieter Eyser het daar in Bronkhorstspruit het ook konferensie. As jy in daai omgewing is, ondersteun die ouens. Gaan na hierdie konferensies toe. Maranatha, Jesus is op pad. Baie dankie dat ons in kon loer by julle. Die Here seën vir julle. Share dit op jou Facebook, hoor. Dankie, totsiens.